Handelinge 26 verse 1 tot 18. Dis die verhoor van Paulus. En dan in sy verhoor verduidelik Paulus, gee 'n soort van 'n getuienis van waar hy vandaan kom en wat met hom gebeur het. En dan sê hy hierdie woorde wat Christus aan hom gesê het. Deur in my, Christus, te glo, sal hulle sonde vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. En dit sê hy vir die koning van die volk. So daarmee sê Christus dat ons word deel van die familie. Wanneer ons in hom glo, in Christus glo, word ons deel van die volk van God, sy mense. En dis so bemoedigend vandag, om te kan sê ek is deel van God se mense. Paulus het dit oor en oor verkondig. Kom ons verkondig dit ook. Kom ons staan daarop vandag. Kom ek vat dit vir myself en sê, ek is God se mense. En kom ons tree dan op soos God se mense.